Hallo en welkom mense by Farmspace, fees groeiers veiling, 20 Augustus 2022. Linkie bo, registreer vir hom, Oxen Finance gaan vir finansiering en realisie soek, en dan ook NUco is ons afslaers. Dit gebeur op vrede, dit is een totale, kan ek het stel, fysische veiling plus een digitale veiling, en jy kan ook dan digitaal bi gaan registreer, en dan sal ons veel meer inligting deurgee rondom dit. So, John Deere 5090, 2021 model, cab, is oopstasie, hy chommies ook, maar cab, kom ons kyk ek jou lekker. Right, so kom ons begin sommer by die begin, het jy hier en daar een foutjie op die trekker, niks mechanisch of so nie, wie jy net vinnig wees, daar so is net op die bonnet, klein krapmerkies, maar net wat hy oopgemaak het, en daar so, en hier so, op die bonnet het is 1 of 2 merkies, daar kan jy sien, ongelukkig fibroblast is een bykie deur daar so, maar buiten dit, not too bad, ook die bonnet latch op hierdie stadium werk nie, dus kom ek om nie vir julle kan oopmaak nie, maar hulle gaan een nieuwe ene opzet, so dit sal replace wees. As ek hier vinnig kan kyk, en as ek nou met, ek kan nie rarige olielek per se sien nie, daar is maar gewone, sylle werk, weer, net hier kyk, daar is die olielek nie. En hier aan die ander kant, as hulle net eerst deurtrek, daar is een bykie diesel, wat daar deurtrek, maar olielekke as silks kan ek nie, gesien nie, die kweekie kom nie saam nie, net so, die kweekie kom af, hy gaan nie saam met die trekker nie, net laat julle weet van dit, en dan ook, tyres, voorste tyres is ons so op, ek so sê, 30-35%, achterste tyres is 'n bietjie beter, hulle is daarom so, sê so 50%, dan hierdie ding kom ook uit, wie let maar net op, dat hulle wel hierdie om die vloer gedruk het hierso, maar hy kom uit, dan gaan die NWC, ons sal nou in die cab inklim, dan ons kort, nee, ek het opgedoog as die rechterkant sy speel, maar daar is die rechterkant sy speel, is daar so, aan die achterkant, julle sal sien hierso, die reikie is uit, hy leen die stoor, hulle het hom net uitgehaal, want hulle werk wat die ouse hand hier moet deurdruk om touw te trek en een paar ander goeders te doen. Dan die koppeling daar hierdie by liftarm, dit sal ingesit wees. Toplink sal hier so wees, so al hierdie goeders kom in. Enigste ander foutjie, hy het maar een houtjie weg hier so op die linker achterkant. Ja, en dan ook hy net rondom sy, hy is geregistreer die 1ste januari 2021, soos 'n 2021 model, en daar so het jy jou volle diensrekord op hom, hy is die eerste keer rarig gediens op 100 uur, die 3de van die 12de 2020, in die cab kyk, sien, dis nie stikkend nie, hy het een bykie vlekke hier op daar, kan jy sieke uithal, as jy rarig baie moeite te doen, ok, so, maar, trekker het allemaal bykie gewerk, ure, 2326 uur, vir die rest, alles lyk goed, die 4x4 werk op die trekker, al die lekker nommers, ek sal net seker maak, dus kom ons kyk gauw bykie aircon gewys, start mooi, dit is nou, jy sê is winter, maar het voel of hy koud, hy blaas, en het voel of hy koud maak, so, geloof die aircon werk, daar is al die ander goodies wat hulle het, so, all in all, binnenkant, lyk nie te bad nie, so, ok, 5090E, cab, trekker, kyk, as die hele paar van hulle op, ons het van hierdie specifieke boer af 2 cabs en 3 oopstasies, ons die oopstasies nog achter, is die belangstel in hierdie type van trekkers, op die feestgroeiersveiling, 20 Augustus 2022, in vrede,
Jy kan daar kom bi of jy kan online bi. Klik hier so om te registreer op veesgroeiersveiling.co.za en dan kan ons vir jou al die inligting deurgee. Dis hier van Farmspace af, tot volgende keer. Groete.